Elke dag YouTubers en fans van Die Bat en de Cat. Ek is Die Bat. En ek is de Cat. En ons het een dingetje, we gaan die week, die ons, we gaan het noem, die werkelijke affaires. Wat ons jylle, al die affaires wat gebeur het, dier die week, gaan ons een videoetje van maak, so kortiekie, in Afrikaans. Ja. Ons het bykie meer Afrikaanse content nodig, en ons het bykie meer video's wat ons elke week moet neerset. So ons gaan probeer om elke week vir julle so enetjie te gee. Ja, skandes en skaspenades van die wereld. Ja. Oké. Okay. Okay, nou, ons gaan eerst met nationale nuus begin. André de Ruyter, die CEO van Eskom, is aangeklaagd vir racisme. Omdat hy die swartverskaffers bykie aangevat het en hulle gesê het, hulle doen hulle werk nie en hulle moet hulle soppies optrek. En nou word hy vir racisme aangeklaag en gesê, waar hy raak van die swartverskaffers omsla en stel dan witverskaffers. Dit is natuurlijk die eeuwe ouwe ANC en Afrikaan manier om die racisme kaart te speel, sodra jy nie jou sin kry nie. Spoor to little children. Yes. Ja, ook so'n Afrikaans praat, met dorwe brokies. En dan 162 krokodille, nee. Die mannen met die valjasse, die langtanne, nee. Hulle het ontsnap hier by Easy View hier na by ons, in Mpumalanga, want die muur het wat hulle waarvan hulle hok het ingestort van die swaar reëns. Nou het al klaar 52 gevang. Maar daar is nog so 100 plus van die oukies wat nog bietjie rondloop. En hulle is in die Sant en Sabi rivier in, nogal, nee. Ja. Nou, so nou tubing down Sabi. Jy gaan nie tube wees nee, Sabi rivier, denk ek nie. Ek het gehoor dan op 'n seekoei ook rond, en hy het al blijkbaar gevang. Ja, dit was daar by Riverside, sy mall. Ja. Daar so rond. Ja, dit sê, sy het gaan shopping doen. No? So, ja, dit is nogal interessant. Wat koop een seekoei? Ja, ek weet nie, die laatste ding waar sy blijkbaar hem lang gestel het as een bolbou. Is dit? So, dit is een bietjie white watch. Oké, dan die ANC. Die regering het die peperdier AstraZeneca enstof gekoop, wat april verval, vir 120 miljoen rand. En nou, nou sikker hulle om van die goed ontsla te raak, want hulle wil dit in Afrika nie verkoop, maar helse lot Europese lande het die enstof as opgeskort, die COVID-19 enstof, en gesê nie, hulle gaan dit nie meer gebruik nie. So daar, soos ons nou maar weet, voorspelbaar, ja, waar die ANC betrokke is, is daar een handjie achter die rug, ja. En een bogger op. Ek sê altyd, verskoon die taal, waar die ANC betrokke is, is dit of een volkop of een scam, of een volkop van een scam. Dis een van die, ja, maar ek kan nie verstaan, hoe stupid kan jy wees nie, want die enstof het een vervaldatum, en een virusstrein soos hierdie, hou nie langer dan 6 maanden en dan verander hy wees. Hoe dom is jy? Ek dink jy moet daar vraag vra nie. Ek dink jy ANC sien dit as 'n challenge. Okay. ANC teen 'n virus. Ja, dan 'n bietjie chili. Praat van stupid. Hy het op nasionale nuus het hy of onderhoud met 'n nuusleser kon hy nie eens bepaal wie is sy nasionale misdaad intelligentie hoof nie. Hy het nie geweet nie. Wat vir jou sê, hy is seker besig om hoedens uit te piek en kyk dat niemand op die fokin strande kom nie, so dat hy nie kan aandag gee wat in die kantoor aangaan nie. So, ja, nee, ek gaan liever nie my komment daaroor uitspreek nie, want weer eens, hoe stupid is jy? Challenge. Oké, dan hier het ons by Jacaranda gesteel, Rian het een sommetje gemaakt. Ons is 55 miljoen Suid-Afrikaners, en hulle ent blijkbaar vir COVID-19 10.000 per dag. Yes. Nou, Rian het uitgewerkt, dan gaan ons oor 15 jaar gaan allemaal klaar ingeënt wees. Dus nou, as die bevolking nie aanterend is, en wat ja, onwoordelik is in Afrika. En in elk geval, soos ek weer eens net nog gesê het, een virus strain verander, okay. Elke
Oké, dan is dat. Of zo'n deervat. Oké, dan sterft dus koning Goodwills met de Tini. Is dood op 72. Maar het is lang ziekbed gehad. So die man laat nou een leemte in die Zulu hiërarchie. Ja, sure. En dan, interessante, daar is nog iemand dood, Lou Ottens. En soos die cat gevraagd, wie de boer is dit? Jy moet die ook ken. Hy is een Nederlandse ingenieur en uitvinder, wat die kassetband uitgevind het. Nou as jylle ons ouderdom is, dan sal jylle weet wat een kassetband is. Dit is een type. Ons het duktypes gebruik, vir die girl bliekies afgeneem van Radio 5 af, op die kassetspeler, die hele compilation saamgestel, en dan praat die donder sy Alex J tussen, en dan wil jy jou ballisties raak. So, ja die kassetband uitvinder is nou oorlede. Alla heil aan Lou Ottens, hy was nog wel een goeie uitgangsel. Mm. Ja, en dan, internationale nuus, binnen de bumbling idiot, die mompelende idioot in die Withuis, sy hond, Major en Champ, is uitgesit uit die Withuis, is hulle is teruggestuur Delaware toe, na die Biden familiehuis, ons die ouwe thuis, maar, want Major het een Secret Service agent gegryp, en dan bekie ek gekarnuffel. Nou, ek mag ook nie sê wat ek dink daar nie, so, maar ja, waarvoor word al session opgeleid dan? Om kriminele uit te vat? Ja, maar ja, ek weet toch nie hoe die ou geleid nie. maar ja, arme Major is uitgesit, en Champ hoest hem maar saam, nie weet, so. Maar ja, skandes in die Withuis, skandes. En dan, ons gaan vinnig oor die reenetjie praat, daar is nog een oukie, Tristan Kapp, is een Suid-Afrikaanse satanist, hier is een videoclip van hom, waar hy onderhoud voer, ons gaan nie veel oor satanisme sê nie, en dit is vanzelfsprekend en so aan, maar ek meen om so open ek rond te loop en so jou sukke type godsdienst, ten toon te stel, ek meen al die ander godsdienste die selfe basisse principe, liefde, genade, jy moet glo, compassion vir jou medemens, die type dinge, en satanisme kwalificeer nie vir die, aan enige ander geloofse, is een basisse beginsels nie. Dit is een kult, dit is nie een geloof. Ja, maar anyway, hier sê jou kies een video, kyk om. Kyk maar. Ja, so ek is bezig met my PhD in religieuse studies, specifiek focus ek op westerse en oosterse esoterisme. Dit is tans my hooftyd verdryf, as ek het so kan stel. Okay. Ek is ook een professionele violist. Ek is al vir 5 plus jaar in die events industrie, waar ek by trouwens en so aan speel. Ek doen ook huwelik ceremonies, ek kan nou nie noodwendig die wettige aspekte daarvan afhandel nie, maar dit is ook in die pipeline. Ek skryf, ek blog gereeld, so ek het my eie blog wat ek al sê het, my eerste jaar op universiteit hardloop, waar ek oor controversiële issues gesels en oor sociale concepte uitbrei en, jy weet, vooral om dit uiteen te sit vir mense, jy weet, omdat sodra ek in een gesprek by myself bevind waar die persoon oor die onderwerp praat, stuur ek vir hulle net een skakel en het spaar my die verduideliking. So, ja. Ok, nou gaan ons op Harry en Meghan sy story. Ok, ons gaan gauw vir julle hierdie clips wys. My family literally cut me off financially and I had to afford security for us. Wait, hold up, wait a minute. Your family cut you off? Yeah. In the first quarter of 2020. But I've got what my mum left me, and without that, we would not have been able to do this. Harry's financial revelations and the couple's explosive Oprah interview left many viewers wondering how much Princess Diana had left him after her death. Diana left an estate of £21 million, but more than £8 million was paid in inheritance tax, leaving £12.9 million, according to the Press Association.
It was split equally between William and younger brother Harry, who were aged 15 and 12 when Diana died in a Paris car crash in 1997. The money was invested by royal advisors, which helped its value rise to around £20 million by the time Harry and Will reached the age when they were allowed to access it. So, die wat sê, arme Harry, ek glo nie Harry is ja, arm nie. Beslis nie. Ja, ek meen, dat jy bied sommer die koningfamilie jou nou nie ondersteun het vir, jou heeltemal afgestemd, maar jy 10 miljoen in die bank, weet jong, Harry, jy het bietjie punte verloor by my, pond. 10 miljoen pond? Dis reg. Werk het na rand toe? Kom, ons jy werk op so 20 rand. Yes, 20 rand per pond? Ja, dat is 200 miljoen. Ja, wat? Is baie geld. Ons allemaal weet ook ons. Ja. Brother begs Prince Harry to cancel the royal wedding, writing, "It's not too late. Meghan Markle is obviously not the right woman for you," writes Thomas Markle in a shocking handwritten letter he sent directly to Prince Harry. "This is the biggest mistake in royal wedding history." He adds, "It's very apparent that her tiny bit of Hollywood fame has gone to her head, changing her into a jaded, shallow, conceited woman that will make a joke of you and the royal family heritage." Royal expert Victoria Arbiter. What was your reaction? Harry, for an ouwe wat al egskeiding het is, en een dame wat al 3 huwelike gehad het, wil ons dit sê. Vat jou fucking goedjies in 'n hardloop, boetie. Ja, nee, daar. Daai wil gaan vir jou uittrek. As sy nie al reeds het nie. Ja. Maar in elk geval, sy vat die spotlight. Sy ging nie om of hy daarin is of nie. Of, ja. Jy weet, sy ja, kyk van my. Ek is mean. Luister, ou girl. Jy is bezig om kak te maak. Ons het al verskeie video's gemaak oor mense se persoonlikhede, vooral wat gevaarlike mense. En wat die meeste van hierdie mense doen, gevaarlike mense in die verhouding, wat hulle eerste doen, hulle isoleer jou van jou familie af. Oh. En, jy moet daar kou boetie. Nee, jy vat pad. Familie is belangrik, as jou partner of jou huweliksmaat wegdryf tussen jou en jou familie en jou isoleer, het sy 'n plan met jou, of hy. Sy gaat vir jou kaal uittrek, boetie. Ek dink daai 10 miljoen gaan nie lang kou nie. En hierdie girl lyk van bietjie high maintenance. Beslis. Ja, definitief. Maar sy draad beslis die broek op hierdie stadium en daai wil ek. Ja, en ek hou te gouer heel Harry. Die seks, al is die seks hoe goed, is dit nie die moeite werk met al hierdie kak nie, jong. Hardloop. En vir julle wat nie julle oogies oopmaak nie, daai ou klein Archie is so wit as kan kom. So. Ja. Hy is eindelijk bleek is so wit. Rara. Ja, ek is lang al nie meer fan van die Oprah Nel gevang nie. Sy is, nee. Sy het ook, ek meen, jy kan die racisme skree altyd en jy sit in die mens in. En jy self racisme. Ja. Ja. Sy is erg. Maar in elk geval, dis volk mense. Dis hy. So, dit is die wekelikse affaire, ons het dit traai toe weer kort hou, maar soos gewoonlik praat ons te veel. Ja. Daar sê. So, wag vir volgende week se video, en ons moet die ongelukkig hierdie in Engels sê, want dit is beter as Afrikaans. So, please subscribe to our channel, ja. Like our videos, en klik on the notification bell. Please do. Ja, dis die bed oor en uit. En die kat, cheers!